Hallo maatjies, as jy nou vandag so lekker saam met Andrei geoefen het met balle, dan moet ons definitief een balprentjie maak. Kom ons maak een wat soos 'n strandbal lyk. Mama kan asseblief jou papierbord 4 sulke strepe opmaak. Eerste blokkie gaan ons papiertjie skeur en plak. Ek het 'n pers papier hier. Onthou wat se vingers gebruik ek. Duimpies teen mekaar, een gaan af. Kom ek wys gou mooi vir jou hoe skeur ons. Ek kan nie met my hele vuisie so probeer skeur nie, nee. As dit klein maatjies is, dan help mama, dan hou sy die handjies vas. Een gaan af. Jy moet asseblief vir my aanhou skeur, tot jy seker klein stukkies het. Jy moet baie stukkies hê. Goed, nou is ek reg om te plak. Ek het nou 'n klomp klein papiertjies. Dan vat ek my gom en ek smeer in een van my driehoeke. Smeer ek nou genoeg gom om baie papiertjies te plak. Ek plak hulle so mooi styf teen mekaar. Dan gaan my bal 'n mooi kleur kry. Nou het ek een driehoek pers gemaak. Ek vat my vetkruid. Dan kleur ek die ander driehoek in. Nou het ek al 2 dele van my bal klaar. Die Gogga-klas maatjies, hulle vingertjies word nog moeg van so baie skeur. Hulle kan net vir my een blokkie skeur en plak. Die ander blokke kan hulle inkleur, maar die groot kinders, hulle moet asseblief nog hierdie blok ook plak met perspapiertjies. Nou het ek 3 blokke klaar. Wat dink julle moet ek met hierdie blok doen? Ek wil hom nie wit los nie. Ek gaan hom op blou inkleur. Dan het my bal sommer 'n patroon. Pers en blou, pers en blou. Kyk nou net hoe hard het jy gewerk. As jy 'n visie klas maatjie is, is jou bal nou klaar. Maar die papegaaie, hulle hou van harde werk, hoor. Hulle het nog so 1 laaste werkie. Hulle moet asseblief vir my hierdie sirkeltjie uitsny. Mama moet 'n sirkeltjie teken op enige gekleurde papier. Sy kan sommer 'n ou huisgenoot ook vat. Dan maak ons 'n bont sirkel. Dan knip jy hom nou stadig op die lyn, tot hy 'n ronde sirkeltjie is. Hierdie een gaan ons in die middel van die bal plak. Ek smeer gom op hom, ek draai hom om en plak hom reg in die middel. Kyk net, dit lyk soos 'n regte strandbal. Jy moet vir my asseblief 'n foto neem van jou mooi bal. Ta-ta!